Filippense 3 vanaf vers 17, vrienden, dit is een van die vier gevangenschapsbrieven in die Nieuwe Testament. Met andere woorden, Paulus sit hier in die tronk, wanneer hij hier die brief schrijft. En soos wat Tolla van der Merwe in een van zijn grappies gesê het, die faciliteiten was niet goed nie. Die faciliteiten was niet goed nie. En hij schrijft toch, desniettenstaande, hierdie brief. En een van die gouden draden wat hierdie brief loop, is die van vreugde. Vers 17, Filippense 3. Wees mijn navolgers, broers en zusters, en let op die mensen wat leven volgens die voorbeeld wat ons voor jullie stel. Ik heb dikwijls voor jullie gesê, en tot mijn verdriet moet ik dit nou herhaal. Daar is baie mensen wat als vijanden van die kruis van Christus leven. Die verderf is hulle einde, die maag is hulle God, hulle skande is hulle trots, hulle is aardsgesind. Maar ons is burgers van die hemel, van waar af ons ook die Heere Jezus Christus als verlosser verwacht. Door die kracht waarmee hij alles aan homself onderwerp, zal hij ons nederige lichamen verander, om soos sy verheerlikte lichaam te wees. En dan die eerste versie van hoofstuk 4, daarom, sisters en broers, moet julle vaststaan. Daarom moet julle vaststaan en getrou bly aan die Here. Ek het julle baie lief en verlang na julle. Julle is my blydskap en my kroon. Dit is die woord van die Here. Lieve vrienden, die gemeente aan wie Paulus die brief skryf, is die eerste gemeente wat gestig is in Europa. Mense sou kon sê, die ganse westerse Christendom het sy oorsprong hier in die gemeente in Filippi. En ons lees, as jy tussen die reels lees, as jy fijn lees, dan sien jy daar is groot verdeeldheid in die gemeente. Ons idealiseer so baie keer die vroege gemeentes, hierdie gemeente was diep verdeeld. En as jy lees, dan sien jy dit. 1 vers 15, daar is wel partij wat Christus verkondig, omdat hulle jaloers op my is en iets teen my het. Daar was sulke mense in die gemeente. En wanneer Paulus in Filippense 2 vers 14 sê, doen dit alles sonder kla of teepraat, dan is die veronderstelling dat daar mense was, wat gekla en teegepraat het. Iets wat ons natuurlijk vandaag glad nie in die kerk het nie. Filippense 4 vers 2 tot 3, hy sê, ek vermaan vir Euodia en ek vermaan vir Sintige om eensgesind te wees in die Here. Die gemeentekies was klein waarschijnlijk op die meeste hier rondom 30 in daardie tyd. Almal het mekaar baie goed geken en hier was twee vrouwen wat om die een of ander totaal onverstaanbare rede nie goed oor die weg gekom het nie. Ja, skryf hy, ek vra ook jou getrouwe medewerker, wees hierdie vrouwe behulpzaam. Dat was verdeeldheid, die mense het gestry, en soos wat het nou maar normaal en menselijk is, onder mekaar verskil, en probeer om hulle standpunt op mekaar af te druk, of wat ook al die geval mag wees. Maar dan is daar iets wat amper erger is as dit, en aan die een kant lyk het asof daar opponente buiten die gemeente was, wat die wereld vir hulle moeilik gemaakt het, aan die ander kant lyk het asof dit selfs, hierdie skerp woorde wat ons nou gaan hoor, wat ons reeds gehoor het, eindelijk woorde is gerig aan mense wat selfs binnen die gemeente kon wees. Paulus sê, daar is mense wat aardsgesind is. Ongelooflike sterk woorde. Mense met ander woorde, wie se diepste verbintenis die dinge van die wereld is. Hulle leef vir die wereld. Die grootste werkelijkheid in hulle koppe en in hulle harte is hierdie wereld. Daar is nie iets ander kan dit nie. En hy beskryf hulle as vijanden van die kruis. Hy sê sulke mense, mense wat aardsgesind is, en dit lyk asof hy ook hierna Christene kan verwys. Hulle soek eintlik net die bevrediging van homself. Hulle wil vreugde hier op aarde sien as genoeg, as die totaliteit. Ons benodig niks meer nie. Ek moet alles doen in my vermoë om op hierdie aarde alles te kry wat ek wil hê en wat my gelukkig sal maak. Een dun type van vreugde weet ons. Een vreugde wat aardsgesindheid verwoord of verraai. Een soort vijandskap van die kruis. Een soort uitkyk op die lewe wat sê,
die doel van die leven is eigenlijk dat ik nooit zal zwaar krijgen. Dat het altijd goed met mij zal gaan. Dat daar een soort verskansing voor mij moet wees, teen leiding. Want het maakt toch niet zin als ik aardsgezind is, dat ik moet leiden. Als ik die God van mijn leven is, als ik die een is wat in alle kosten gelukkig moet wees, dan is leiding en zwaar krijgen die groot vijand. En dan moet ik dit voor mij. Die doel is dat ik niet zal ziek raken, dat ik niet zal arm wees nie. Een soort pijnloosheid, voorspoed en succes bij mekaar maak, die eie ik. En voor zulke mensen is die kruis een vijand. Is leiding iets wat in alle kosten voor mij moet worden. En vandaag, hoe lijkt die kerk van de Heer Jezus vandaag? Dat is interessant. Iemand het navorsing gaan doen oor die gemeente in Filippi, en die het tot ongeveer in die 7e eeuw bly bestaan. Een gemeente wat zelfs ouder is ons, is een gemeente wat hier by die 600 jaar oud geword het, voordat aardbevings en invallen van ander stamme die stad, so te sê, tot niet gemaakt het. En daar is wonderlijke geskrifte van biskoppe wat aan die gemeente geskryf het. Julle kan gerus op die internet gaan kyk, Polycarpus. Hoe het die gemeente nie oor honderde jare heen verander nie, maar toch was daar verdeeldheid, daar was ongelukkigheid, daar was selfs vijanden van die kruis. Vandaag is dit niks anders nie. En ek dink dat allemaal sal saamstem, omdat ons mense is, sal het seker altyd so bly. Oor die eeuwe heen het Christene diep van mekaar verskil. Diep met mekaar beklei, heilige woede, was die kenmerk van hierdie gestry. Mense wat glo, God is aan my kant. Dis so eenvoudig, ons lees die Bybel mos net eenvoudig. So weet ons van Copernicus, wat teen die kerk se letterlike lees van die Bybel ingeset, luister hier, die son is die middelpunt van die heelal en nie die aarde nie. Copernicus is verhoor deur die inquisitie, hy is skuldig bevind, hy was levenslang in huisarrees geplaas. Eeuwe later, het die kerk om eers vrygespreek van sy sonde. Dis een voorbeeld. So het die kerk al ten bloede beklei oor die doop. Van die mense wat hulle self laat oordoop het, is selfs verdrink. Daarmee sê ek nie dat ek die oordoop goedkeer nie. Maar mense het hier oor verskrikkelijk beklei, tot vandag toe. Die kerk het beklei oor slavernij. Een deel van die kerk was vir dit, en toenemend was daar een ander deel wat gesê het, maar dit kan toch nie reg wees nie. Al sê julle dit staan letterlijk daar so, dat slavernij aanvaarbaar moet wees, as ons die hele Bybel lees, dan sien ons, slavernij kan toch nie die wil van die Here wees nie. En so praat ons van racisme, en die NG Kerk het gevoed uiteindelik tot die skering van die kerk in 1987, toe twee kerke as het ware, of toe die APK weggeskeer het van die NG Kerk, oor apartheid en oor racisme. En die kerk het beklei oor die dra van die hoed in die eredienst, en oor die rol van die vrou in die amp, en vandag is die groot thema die vanzelfde geslagverhoudings. Wat ook al die reg en die verkeerd van die saak is, aan watter kant van die debat jy ook al mag wees, verdeeldheid was nog altyd een kenmerk van die kerk, en as hierdie kwesties voorbij is, gaan daar nuwes wees. Dit is maar deel van ons pad saam met God, soos wat die wereld verander, moet ons elke keer met nieuwe kennis, vanuit nieuwe invalshoeke, die Bybel lees en nieuwe vrae vra. Ons moet glad nie dink, ons het die finale waarheid nie, en ons moet ook nie dink dat mense, as hulle oor 50 of 100 jaar na ons kyk, na ons gaan kyk asof ons nou die mense was wat die eerstes in die geskiedenis was, wat alles perfect reggekry het. Ek wonder wat ons kleinkinders eendag van ons geloof gaan sê. So die vraag is nie, en die doel is nie, dat ons ergens as gemeente of as gemeentes gaan kom by die punt waar ons oor alles gaan saamstem nie. Dit kan nie die doel wees nie. Die doel van gemeente wees kan nie dit wees nie. Dit gaan oor iets diepers. Een pynlike liefdespad waar ons moet leer om mekaar op 'n duur manier te verdra. Dit is Paulus' boodskap aan die gemeente in Filippi. In die kerk vandag, en dit is gelukkig iets wat nie in die NG Kerk eindelijk functioneer nie, is die voorspoedstheologie, waar al verkondig word, en dit is eenvoudig, ek kan het nie sterker of beter stel nie, een vals lering, wat sê dat Godse doel vir jou in die lewe is, dat jy suksesvol en ryk en voorspoedig sal wees, dat dit die doel van dit alles is. Nie dat
dit verkeerd is om rijk te wees, nie, so glo ons, maar dat hier die voorspoed en succes die doel van dit alles wordt. En dit vind ons niet in ons kerk nie, maar wat ons toch vind, is ander variaties daarop. Dit is alsof ik om mij oor die afgelopen 10, 20 jaar, vooral na 1994, al hoe meer sien hoe dat mense voel, luister hier, of ik doen dit op een manier om myself te verskans met mijn geld en mijn geleerdheid, en ek moet wegkruip achter mijn hoë mure, of ik gaan glad nie lewe in hierdie land heen nie. Ek bou hoë mure om my, ook innerlijke hoë mure. Dis alsof die doel van ons mens wees, ook die van ons as christene, die van onafhanklikheid, onantastbaarheid en selfgenoegsaamheid geword het. Asof ons vir mekaar wil wys hoe oulik ons is, asof dit al hoe moeiliker word om ons gebrokenheid met mekaar te deel. En as ons so dikwels, so verbaas, as daar een skandaal is rondom iemand, een gewone mens, wie sy lewe van buitenkant af so perfect en glansryk geleer het, gelyk het. Hoeveel keer lees ons nie in die koerante dat mense sê, wie jy kan my met 'n veertjie omtik, ons het gedink, alles gaan so goed. En die rede is dat ons ontsettende druk op mekaar plaas, om hierdie beeld van onafhanklikheid en selfgenoegsaamheid uit te dra. Ek is okay op my eie, ek het niemand anders nodig nie. Dit lei tot geweldige eensaamheid, dit lei tot geweldige trauma, dit lei tot groot geheimhouding. Niemand mag toch net weet hoe zwaar ek kry nie. Ek moet saamspeel. Ek moet selfies neem van my by die mooiste plekke. My Facebook profiel, dan weet ek, ek praat met baie mense wat nie op Facebook is nie dalk. Maar my Facebook profiel moet lyk na iets soos uit die advertensie. Ek onthou die stywe sand advertensies toe daar nog sulke goed mag gewees het toe ek 'n kind was. Was vir my altyd die aanloklikste dit. Onthou julle, dit was hierdie blou see en hierdie seiljag en hierdie mense was allemaal perfect gebou en hulle was mooi en dit het gelyk asof alles net fantastisch gaan en dan rook hulle natuurlijk nou. Jy moet aan die einde nou die sigaretjie rook. Maar dis asof ons allemaal hierdie volmaakte beeld toch net wil uitdra. En ons weet toch, dit kan nie so wees nie. So hoe spreek Paulus dan dit aan sy gemeente in Filippense? Die eerste ding wat Paulus sê is, moenie aardsgesind wees nie julle, moenie burgers van hierdie wêreld wees nie. Julle is nie burgers van hierdie wêreld nie. Met ander woorde, as jy by die hart van die evangelie wil uitkom, dan moet jy jou hele diepste uitkyk op die lewe anders verstaan. Jy moet weet, jy is nie 'n burger van hierdie wêreld nie. Hierdie dinge van die aarde, dit gee nie standhoudende, lang, diep, volhoubare vreugde nie. Dit is 'n illusie. Jy dink jy gaan bly wees as jy genoeg geld het. Jy dink jy gaan geluk hê as jy die strandhuis of wat ook al, nie dat die goed verkeerd is nie, maar jy dink dat die goed op sigself die vreugde gaan bring. En dan kry jy dit en dan weet jy dit hou nie. Dit kan in elk geval net so in 'n brand of in 'n ongeluk van jou weggeneem word. Moenie aardsgesind wees nie, sê Paulus, dit hou nie. Dit is 'n leebelofte. Word 'n burger van die hemel, sê hy in ons skrifgedeelte. En wat is die definisie van iemand wat aardsgesind is? Dis 'n vyand van die kruis. Dis iemand vir wie lyding en swaar kry die verskriklikste ding is, die ding wat staan in die pad van vreugde. Wat is die kenmerk van iemand wat 'n burger van die hemel is? Dit is iemand, en ek lees sommer die woorde daarin, omdat dit vir my vanselfsprekend is, by aanname, word vriende van die kruis. Ons het dit vanoggend in die doop gehoor. Die belangrikheid van die bereidheid om te ly. Nou moet ons net baie mooi hier onderskei. Want hoe kan 'n mens blydskap in lyding vind? Daar is iets soos masochisme, wat 'n ongesonde siek ding is. Dit is mense wat vreugde in pyn as pyn vind. Dan word hulle soek die lyding op so smartvrate, en dit gee vir hulle bevrediging. Dit is glad nie 'n vriend van die kruis nie. Dit is 'n vriend van lyding as sodanig. Dis amper net dieselfde as om vreugde te soek. Ek soek nou maar net lyding. Dit is selfs iets begeerliks. Dis aardsgesindheid.
masochisme, dit is niet vriendschap met die kruis nie. Ook niet een kruisloze soort christenschap, waar ik mijzelf, soos die voorspoedstheologie probeer oortuig, dat die kruis iets is wat ik moet sy stap nie. Nee, ek moet leiding sy stap, ek moet as het ware boe oor Goeie Vrijdag spring na Opstanding Sondag. Alsof die doel van God om Johannes 10 vers 10, soos wat het so dikwijls gedoen word, buiten context aan te haal, ek het gekom om vir julle die lewe te gee, die lewe in oorvloed. Alsof dit heeltemal buiten die context staan van die evangelie, waar daar lang hoofstukke gewy word aan Christusse lijdensweg, ook die lijdensweg van ander christene. Nee, wat nodig is, is dat ons iets sal vind wat die moeite werd is, dat ons daarvoor opofferings sal maak. Met andere woorden, iets wat so belangrijk is, dat ek bereid sal wees om daarvoor te lei. Ek soek nie die leiding nie, ek soek iets anders. En as ek dit reg soek, dan gaan daar een soort leiding of opoffering van my gevra word. En as my werkelijke doel is om hierdie iets wat groter is as ek op te soek, dan sal die leiding waarmee saamgaan, die opofferings wat ek moet maak, selfs vir my vreugde en blydskap, kan bring. Kom, ek noem helemaal een swak voorbeeld, maar dit help so ietsie. Een van my gunsteling sangers, verskoon my, is Bruce Springsteen. Bruce Springsteen skryf in sy autobiografie, dat mense om dikwels vra, hoe het jy dit reg gekry om in 'n tyd van geweldig baie dwelmprobleme en verslawing aan dwelm en dwelms en allerlei middels nooit die pad byster te geraak het nie. Hy sê baie van sy medekunstenaars is dood aan oordosisse langs die pad, deur die jare heen. Hy sê dis 'n sportbesering wat met sy loopbaan hand aan hand gaan. Dan vra hulle vir hom, hoekom, hoe het jy dit reg gekry? En dan sê hy, omdat musiek vir my alles was, ek was bereid om alles op te offer vir my musiek. Dis vir my so belangrik, dat ek bereid was om swaar te kry op ander gebiede, die werk wat ek ingesit het, maar ook die opofferings om nie mee te gaan met die speletjies van dwelms en drank en so aan nie. Daar is iets groter waarin een mens kan glo, in die geval is dit nou musiek, maar daar is iets groter as jyself wat jou in staat stel om een diep vreugde te vind, wat selfs hou wanneer die tye afwaarts beweeg, van swak Afrikaans, wanneer dit sleg gaan met jou, dan kan jy ook een dieper vorm van vreugde en blydskap ontdek. Vreugde en blydskap wat hou, vriende, dis wat ons nodig het, deur die storms van die lewe, vriendskap met die kruis. En daarom weer en weer in die Filippense brief, skryf Paulus, hy sê in hoofstuk 1 vers 14, deur my boeie is die meeste broers en sisters ook in hulle vertroue op die Here gesterk. En hulle waag dit al hoe meer om die woord van die Here onbevrees te verkondig. Ons word versterk as ons sien hoe dat mense hulle selfs in leiding en in swaar kry kan verbly in die Here. Hulle bemoedig ons. Hy sê in hoofstuk 2 vers 17, julle geloof is 'n offer in diens van God. Selfs al word my bloed daarby as drankoffer uitgegiet, is ek daaroor bly. Ja, ek is saam met julle allemaal bly. Nie bly oor die pyn nie. Dis nie lekker nie, soos my kinders sê. Papa, dis nie lekker nie. Maar daar is 'n diep vreugde, omdat ek swaar kry, omdat ek doen wat reg is, binne 'n groter raamwerk. En daarom sê Paulus, wees my navolgers, volg my voorbeeld na, volg ander christene na wat so leef. Moenie soos die aardsgesinde mense wees, wat net leef vir hulle maag, vir die oomblik vir onmiddellike bevrediging nie. En vriende, dit is wat die kerk van Jesus vandag, alle kerke, charismaties, katholiek, presbyteriaans, methodist, NG, onafhankelijk en sektaries, is standvastige christene. Ons laaste vers, daarom my broers en susters moet julle vaststaan en getrou bly aan die Here. Ons leef iets diepers, iets wat ons werklik vry maak, iets wat ons by die diepste doel van ons bestaan uitbring, waarvan vreugde 'n neuwe effek is. Ons soek nie die vreugde nie, hy of sy wat vreugde of geluk soek, gaan dit nie vind nie. Jy soek iets wat die moeite werd is, en dan is vreugde een nieuwe product, dis die parcella wat jy kry. Daarom sê Paulus in hoofstuk
1 vers 7 toch, hoofsaak is dat jylle levenswandel in ooreenstemming met die evangelie moet wees. En dan gaan hy naar Christus en hy gebruik Christus als die voorbeeld. En wat sien ons van Christus in die Filippense brief? Hoe is hierdie lewe wat die ideale lewe is? Wat ons moet navolg? Ons sien een Christus wat homself ontledig. Hy het sy bestaan nie op God gelyke wyse vastgeklem nie. Hy het homself verneder. Hy het homself leeg gemaak, uitgegiet, weggegee uit liefde, sodat hy soos een van ons kan word. Dit is die lewe. Dit is die sleutel tot die lewe. Om te lewe vir iets, vir iemand anders. Dit bring vreugde wat hou. En dit inspireer Paulus so, dat hy ook so wil wees. Hy verstaan dat die geheim is om jouself uit te giet en leeg te maak. Daarom, met die woorde waarmee ek die eredienst begin het, sê Paulus, ek beskou alles as waardeloos. Niks van die dinge beteken iets nie. Want om Christus, Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. En luister, wat is hy bereid om te doen? Terwille van hom, nie terwille van die pijn en die leiding nie, smartverraad nie, terwille van hom het ek alles prys gegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry. En dan sê hy, ek wil een met hom wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek glo. En dan daai pragtige woorde, al wat ek wens, sê hy, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind. Ek wil sy lewe hê. Hoe gaan ek die krag van sy opstanding ondervind? Hy sê, deur deel te hê aan sy lyding. Die woorde wat daar gebruik word in die Grieks is baie sterk. Deur gemeenskap te hê met hom in die dood. Intieme gemeenskap, fellowship. Ek wil gelyk word aan hom in sy dood. Sy dood word myne, myne word syne. In die verwagting dat ek deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Pragtige, pragtige woorde. En dit maak van vriendskap eintlik die sentrale sleutel tot die oopsluit van die brief aan die Filippense. Een van die groot geleerdes, aan wie ek my soveel steer, het gesê in Engels, Paul has made fellowship the organizing principle of the letter. Vriendskap is die beginsel wat die hele brief aan die Filippense oopmaak. En dan gebruik hy soveel woorde van intimiteit. Gaan lees maar die Filippense brief. Julle lê my na in die hart, sê hy. Hy sê, julle weet ook na julle verlang met die liefde van Christus. Hy sê, ek het julle baie lief en ek verlang na julle. Julle is my blydskap en my kroon. Hy sê, julle het my so wonderlik bygestaan. Ek bid in my gebede altyd met blydskap vir julle. Hy sê, maak my blydskap volkome deur eensgesind te wees. Nou begin hy iets vra. Hy sê, Jesus wys vir ons die lewe. Hy wys dit deur dat hy homself uitgiet vir iets groter, vir ander mense, vir alle mense. En Paulus sê, kyk na my lewe, ek giet myself uit. My lewe is nie vir myself nie, maar vir Christus en vir ander. Nou vra ek van julle om dieselfde te doen. Wees eengesind, een in liefde, een van hart, een van hart en een in strewe. En dan moet jylle bly wees. As jylle so is, vind jylle blydskap. Die duur, diep blydskap. Nie blydskap om het ons allemaal precies dieselfde kyk na al die moeilike kwesties in die kerk nie. Maar blydskap omdat ons vriende is in Christus. Omdat ons nie vir onsself leef nie, maar vir mekaar. Die taal van vriendskap sluit die Filippense brief oop. Vriendskap help ons om by mekaar te staan wanneer ons swaar kry. Vriendskap sê dat ons gelyk is, dat daar nie van ons is wat belangriker is as ander nie. Dat ons nie moet probeer om voor te gee wie ons nie is nie. Dat ons kan wees wie ons is, dis wat vriende is. En wanneer ons swaar kry, dan deel ons dit met mekaar en dan is ons daar vir mekaar. En dan kyk ons daarna, eerder as na mekaar se politieke of ideologiese standpunte. Dis die dieptepunt, dit toets jou geloofsintegriteit. En daarom is daar een woord wat recht deur Paulus' brief loop, die woord saam, weer en weer. Ons word saam gevorm in sy dood, ons is saam bly, ons het saam die stryd gevoer, ons het saam, jy het saam met my gemeenskap gehad. Weer en weer, ons is medestryders, ons is mede navolgers van Jesus Christus.
Liewe vrienden, ek wil afsluit. Die tye waarin ons leef, vra van ons, om opnuut vir onsself te vra, wat beteken dit, dat my diepste roeping in die lewe, is om 'n burger van die hemel te wees. As jy dit soek, dan gaan daar 'n geluk na jou kom, wat hou, wat volhoubaar is. Dit vra van jou om 'n vriend van die kruis te wees. Met ander woorde, daar is iets anders waarvoor ek lewe as ek self, en ek is bereid om te lewe vir dit, en dan sal ek self blydskap kan hê wanneer het swaar gaan met my. Om te lewe vir iets groters. Om Christus se voorbeeld te volg, die mooiste gedeelte seker in die hele Bybel, Christus wat homself uitgegiet het en een van ons geword het, homself vir ons gegee het, vriendskap met God. Is dit nie ongelooflik nie, dat daai teks iets sê van hoe God is? Dat God iemand is wat homself in Christus weggee, weerloos maak, uitgiet, omdat vriendskap die hart van dit alles is, liefde. En Paulus doen dit in navolging van Christus, hy giet homself uit, en hy vra van ons, om eensgesind te wees, een in liefde, een in strewe, een in ons siel, dit word vertaal met hart, al verskil ons juis, omdat ons van mekaar verskil. Dit sal ons standvastig maak, dat jou bootjie nie so gaan nie, maar dat jy standvastig is daar vir mekaar, mekaar te dra en te help, deur die moeilike tye. Amen.